Hartlike goeiemôre. Dit is Vrydagoggend, nes opgewonde. Man, as jy nie opgewonde is nie, wat moet jy doen? Klim terug in die bed, spring aan die kant uit, raak opgewonde. Jesus is koning. Hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. My naam is Danie Gerber en vandag gaan ons weer 'n bietjie uit God se woord lees en ek wil praat oor 'n middelaar. Nou, wat is 'n middelaar? Dit is iemand wat versoening bewerk tussen twee partye. Wanneer twee partye nie een ding raak sien nie, dan is daar 'n middelaar wat namens hulle albei praat en dan word dit bewerkstellig en dan kom hulle by mekaar uit. In die Bybelse tyd was daar ook 'n middelaar gewees en dit was 'n priester gewees. Nou die priester het namens die die priester tree op as 'n middelaar namens mense by God. So dit waarvoor die priester was. En dan die profete, hy het namens God by die mense opgetree. En daai was 'n middelaar gewees. En weet jy wat? Ek en jy het vandag, het ons ook 'n middelaar. En wie is dit? Hy is wonderbaar. Hy's raadsman, sterke God, vredevors, ewige Vader, die lelie van die dale, die soetroos van Saron. Dit is wie ons middelaar is. En ek wil vir jou sê dat ek en jy kan nie by God uitkom as ons nie deur die middelaar beweeg nie. En ek en jy het nodig om hierdie middelaar te ontmoet. En daar's 'n liedjie wat Sonja nou vir ons gaan speel ook daar in die agtergrond. Maak reg met Jesus, want hy is jou middelaar. Maar kom ons hoor wat sê God se woord ook vir ons hierso in 1 Timoteus 2 verse 5. Hy sê, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus. Jesus is my en jou middelaar. Sonja, sit ons so 'n klein bietjie harder. Hy sal jou red. As jy maar net wil kom. As jy maar net wil kom. Maak jou saak reg met hom. My boetie en sussie, kom ons luister. Daar waar jy is, sluit jou oë dat jy kan accept hierdie middelaar wat na jou toe kom vanmôre. Die Here staan voor jou vandag en hy sê, ek wil jou middelaar wees. Halleluja, Here. Hy sal jou red. As jy maar net na hom toe kom. As jy net wil hoor, maak jou saak reg met hom. Halleluja. Dankie Abba Vader. Here, ons loof, prys en eer U groot en heilige naam. Here, dankie dat daar 'n middelaar is, die soetroos van Saron, die lelie van die dale, die groot ek is, die skepper van die hemel en die aarde. En ons het die voorreg en die eer om vanmôre in die teenwoordigheid van 'n lewende God te staan en U aan te neem as ons saligmaker en ons verlosser. Here, dankie dat U die prys betaal het en vir God gesê het, Here, daar's my kind. Hy is skoon gewas deur my bloed. So wanneer God na my en jou kyk, dan kyk hy nie in ons sonde vas nie. Hy kyk in ons middelaar vas, rein en heilig. Dankie Jesus Christus vir wat U gedoen het aan die kruis, sodat ons in oorwinning kan staan. Ons roep U aan en ons sê vir U dankie daarvoor in die mooi naam van Jesus Christus. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag. Gaan ontmoet jou middelaar en verkondig hierdie middelaar aan die wêreld. Julle moet 'n geseënde naweek hê. God bless.